Handelinge. God help Paulus en Silas om uit die tronk uit te ontsnap. Maar ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Filippense 3 vers 20. Handelinge 16 vers 16 tot 40. Saulus se naam was nou Paulus. Voordat Paulus 'n sendeling geword het, het hy Jesus se volgelinge vervolg. Maar sy lewe het verander nadat hy God ontmoet het. Paulus het na verskillende lande toe gereis om almal, nie net die Jode, oor die goeie nuus van Jesus te vertel. Silas, wat ook 'n gelowige was, het saam met Paulus gereis terwyl hulle hierdie spesiale en belangrike boodskap met almal gedeel het. Daar was 'n jong slawedogtertjie wat vir haar eienaars baie geld gemaak het deur fortuinvoorspellings. Sy het Paulus en Silas gevolg terwyl sy geskree het. Hierdie manne is tienaars van die heilige God en hulle vertel vir julle hoe om gered te word. Sy het die vrede versteur terwyl Paulus en Silas met ander mense gepraat het. Uiteindelik draai Paulus om en sê vir die bose gees deur wie sy die voorspellings gemaak het: Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit. Die bose gees het dadelik uit haar gegaan. In die stad Filippi het baie mense kwaad geword vir Paulus en Silas toe hulle hoor watter boodskap hulle preek en dat hulle bose geeste uitdryf. Die slawedogtertjie se eienaars was baie kwaad omdat sy nie meer vir hulle geld kon maak met haar voorspellings nie. Hulle het Paulus en Silas gegryp en na die stadsplein toe gesleep waar hulle voor die owerhede beskuldig was. Die owerhede het op Paulus en Silas geskree, hulle klere uitmekaar geskeur en hulle met swepe geslaan. Paulus en Silas is in die tronk gegooi. Die tronkbewaarder moes hulle fyn dophou. As hulle sou ontsnap, sou die Romeinse owerhede hom laat doodmaak. Die tronkbewaarder sit toe vir Paulus en Silas in een van die binnenste selle en hy sit hulle hande en voete in kettinge om seker te maak dat hulle nie kan ontsnap nie. Dit was amper middernag. Paulus en Silas het gesing en tot God gebid. Prys die Here, alle nasies, loof hom alle volke. Sy liefde is vir ons sterk. Aan die trou van die Here is daar nie einde nie. Prys die Here. Prys die Here. Die ander gevangenes het geluister hoe hulle sing en bid. Skielik is daar 'n vreeslike aardbewing. Die aarde skud onder hulle en daar val klippe uit die dak. Die tronkdeure gaan oop en die kettinge val van die gevangenes af. Die tronkbewaarder het wakker geword van die aardbewing en het gedink dat al die gevangenes ontsnap het. Hy het van sy swaard gereed om homself dood te maak. Toe Paulus roep: "Broer, moenie jouself doodmaak nie. Ons is nog almal hier." "Gou, bring vir my lig hierheen," roep die tronkbewaarder. Hy hardloop na Paulus en Silas toe en help hulle om tussen die klippe uit op te staan. "Wat moet ek doen om gered te word?" vra die tronkbewaarder vir hulle. "Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin," het hulle geantwoord. Paulus en Silas vertel toe die tronkbewaarder en al die mense in sy huis oor Jesus en sy liefde. Die tronkbewaarder maak hulle wonde skoon en versorg hulle. Hy en sy hele familie is nog daar dieselfde nag gedoop. Die tronkbewaarder nooi Paulus en Silas om by sy huis te kom eet. Hy was baie bly omdat hy en sy hele familie nou in God geglo het. Ons ontdek, God is altyd in beheer. Al lyk dit soms nie so nie. Paulus en Silas was gehoorsaam aan God. Selfs al was die omstandighede moeilik. Hulle het God geprys en hy het hulle op die regte tyd gehelp. Toe die tronkbewaarders sien hoe magtig God is en hoe lief hy is vir die wat hom volg en gehoorsaam, wou hy meer weet en hy en sy hele familie is gered. Memoriseer. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Handelinge 16 vers 31.